Ek kom nou net van 'n kliënt af wat my gekontak het. Hy wil sy eiendom in die mark sit. En ek het vir hom gevra, is sy eiendom reeds in die mark? En hy het vir my gesê ja, al vir 'n paar maande. Ek vra toe vir hom, goed, wie is die agent wat die eiendom gelys het? Hy kan nie eens die agent se naam onthou nie. Ek vra toe vir hom, het hy 'n link van sy eiendom van waar dit geadverteer word? En hy weet hy waar word dit geadverteer? En hy sê vir my nee, hy weet nie. Ek het toe gou gaan kyk en ek het gesien op Property 24 is daar maar net 'n paar donker fotootjies op. En verder het ek gaan ondersoek instel, die eiendom word nêrens anders geadverteer nie. En ek dink dis baie belangrik dat as 'n verkoper 'n eiendomsagent aanstel om sy eiendom te verkoop en jou prys is vir jou baie belangrik en die agent se ondervinding is baie belangrik vir jou, dan is dit belangrik dat 'n mens die volgende vraag vra vir 'n agent. Jy moet tog weet, hoe kom hy aan die prys wat hy voorstel vir jou eiendom? Waarteen is dit gemeet? Want 'n prys van 'n eiendom word gemeet aan vergelykende verkope. Dit moet ook gemeet word aan waarvoor soortgelyke eiendom in die mark is, want as jou prys nie in lyn is met waarvoor soortgelyke eiendom in die mark is nie, gaan hy ook nie verkoop nie. Jy moet vir die agent vra, wat is sy ondervinding? Hoeveel jare ondervinding het hy in die area waar jou eiendom geleë is? Wat is die agent se suksesse van verkope van eiendomme in dieselfde area waar jou eiendom geleë is? Wat is die agent se kommissie wat hy gaan vat op die einde van die dag? En gaan stel ook ondersoek in op Property 24, hoe lyk hierdie agent se advertensiemateriaal in terme van die foto's wat hy gebruik, die video materiaal wat hy gebruik. En ook baie belangrik, vra vir hom, gaan jy my eiendom elektronies skou op meeste webtuistes wat daardie funksie bied? Gaan jy my eiendom fisies skou? Mens moet 'n klomp vrae vra vir 'n agent, want jy wil tog weet dat die agent met wie jy deel, het die nodige ondervinding, hy het die onderhandelingsvaardighede om jou eiendom effektief te verkoop, maar ook om vir jou die beste moontlike markverwante prys in jou sak te bied op die einde van die dag. En hy moet dit natuurlik in die kortste tyd verkoop. En al hierdie dinge kos geld op die einde van die dag van die agent se kant af, want hy moet seker maak dat die eiendom kry behoorlike blootstelling. Dit word op soveel as moontlik advertensieplatforms en webtuistes geadverteer ten gunste van die verkoper om die beste moontlike prys te kry. So dit is die tipiese vraag wat 'n verkoper vir 'n agent moet vra. Ek hoop dit help en ek hoop julle het 'n wonderlike dag verder.